Goeiemôre geliefde broers en susters. Baie hartlik welkom by die erediens. Wat 'n lieflike oggend het ons nie vanmôre gehad nie met die reën wat geval het. Ons is so dankbaar daarvoor. En ja, dis altyd lekker om te hoor by gemeentelede hoeveel hulle gekry het. Ons is dankbaar daarvoor en ook so nou ons gebed wat ons gehoor het in die konsistorie is die nuwe lewe wat ons sien in die blomme en die plante en die groen. Dit is baie mooi om te sien. Jy moet sien hoe prachtig is dit as ek oor daai berg ry daar by Barberton. Dis net so mooi, want 4 weke terug was dit droog gewees. En nou is daar lewe. Dit is iets aangrypends om te aanskou. Net so 'n paar afkondigings. Ons katkassasie sluit vandag af. Ons laerskool katkassasie, ons hoërskool katkassasie maak ook vanaand klaar. Maar daar is nog tot aan die einde van die maand aandeeredienste. Die finale aandeerediens is in die einde van November, wanneer het nagmaal ook is, so ons gaan in die einde van November met ons nagmaal eredienste, een nagmaal eredienste in die ochend en in die aand. So, dan wil ons ook vra, as daar leerkragte is vir volgende jaar, asseblief ons wil, julle asseblief by mekaar, jy laat weet gerus of julle beskikbaar is vir volgende jaar. Ons wil ons laerskool ons katkassasie weer so 'n bietjie lekker vasvat en opskit. Ons wil voorskoolse katkassasie ook begin. Ons het hier by die 15 klein voorskoolse kindertjies wat ons ook aan aandag wil gee en spesifiek 'n klasie wil begin en die mamas by betrokke kry. Ons is opgewonde daaroor en die ouers het elkeen idees ingebring. So ons vra as daar leerkragte is, hulle wat bereid is om katkassasie te gee volgende jaar asseblief. Ons vra vir julle bereidwilligheid en ywer voorstelle. Ek wil graag deur die loop van November dat ons allemaal by mekaar kom vir so 'n brainstorming dag. Maar goed, dit is dit. Ons vergaderings, ag, bid vir ons allemaal. Ons vra vir die gemeente, bid vir ons vergaderings. Ons het 'n lekker gepakte program. Môre aand is die bedieningskommissie vergadering en die sendingkommissie vergadering. Dankbaar dat ons daar aan die gang kan wees met beide, dat daar nuwe hande ook daar is. Ons bid ook vir die diakenvergadering, ouderlingenvergadering en breekkerkraadvergadering, alles in hierdie volgende maand. Ons is dankbaar dat daar soveel manne, broers en susters is wat bereidwillig en ywerig is om te dien in die gemeente en ons vra u voorbidding vir elkeen van hulle, sterkte aan die ouderlinge vir julle huisbesoeke en ek sê vir die gemeente ook, ontvang hulle hartlik. En as jy bietjie wag vir die ouderling, moenie skroom om te bel en sê, hallo, wanneer sien ek jou nie? Jy is altyd welkom. Ons het nog hierdie mooi gebruik in ons kerke, dat ons huisbesoeke doen. So het die vrymoedigheid om ons broeders te bel, hulle wil graag ook by julle uitkom. Bybelstudies bly dieselfde, en dit is my story van nou. Wessel, Rood, ek hoop jy onthou Ronel verjaar vandag. Hartlik, geluk, lekker verjaar aan almal vir die rest van die week. Ons is dankbaar dat julle hier kan wees en die dag saam met ons kan deurbring. Kom ons begin en ons begin met lied 353. Ons gaan staan en ons gedagtes bietjie rig al op Kersfees wat om die draai is. Dit is, wat is dit? 30, 45, ja, om die draai in elk geval. Baie naby en ons het ook 'n Kersuitvoering natuurlik binne 'n maand. So ons vra elkeen, kom ons staan, ons sing lekker saam en ons dink daaraan, ons heiland is gebore vir ons en as ons klaar is, kan jy gerus weer jy sitplekke opneem. Thank you.
geliefde broers en zusters, ons word getroos en versterk met die woorde uit Godse woord, wanneer hy vir ons sê, ons kyk op naar die bergen, waar zal ons hulp vandaan komen? Ons hulp kom van die Heere wat die hemel en die aarde geskapen het, en wat trouw bly tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en die Heere Jesus Christus, met die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord die Heere met die seën wat ons ontvang het. Ons gaan saam sing Psalm 66 verse 1, 2 en 3. Ek het nou daar gesê sit, maar ek wil toch vraag, kom ons staan, dis een lofpsalm. Juig aarde, juig met blye galme, laat jubels opstijg uit die stof. Sing tot Gods eer julle dankpsalme en maak hom heerlik in julle lof. Kom ons staan, ons sing hartelijk saam Psalm 66 vers 1, 2 en 3. En ons bly staan vir die geloofsbelydenis. Liefde broers en sisters, kom ons sê die geloofsbelydenis in ons harte saam, dit wat die Heilige Gees in ons harte levendig maak. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel oorweldig het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam,
en 'n ewige lewe. Amen. Ons het ook die mooi gewoonte, of die gewoonte nie, ons lees die wet van die Here soos wat het opgeteken staan in Exodus 20. Ons doen dit, want ons weet ons ontvang verlossing, ons weet dat ons sondaars was, dat ons deur groot genade gered is. En ons weet dat Jesus Christus, hy wat geen sonde gehad het nie, vir ons sondes gesterf het. Kom ons luister na die wet van die Here soos wat het opgeteken staan in Exodus 20. Twee het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daar bo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk, en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarin, daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal die land bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie met ander sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, kom ons sit net so, en dan sing ons saam, Psalm 25 vers 4, ons sit net so, en ek gaan dit nie vir ons voorlees nie. Dus kom ons sit so, dan bid ons saam en dan vra ons verleiding van die Heilige Gees. Kom ons raak stil voor die Here. Onse hemelse Vader, almagtige God, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike oggend wat ons kon beleef het, elkeen toe ons opgestaan het, dat ons die lewe kan sien. Ag Here, dankie dat ons weet en in U woord geleer word, dat U voorsienigheid alles by mekaar hou, dat niks sommer net gebeur nie. En ja Here, hoe groot is U genade, dat die reën oor ons uitsak, hoe groot is U genade, dat het nie net vir gelowiges is nie, maar ook vir ongelowiges. Help ons Here, waar ons leef, werk en ook besig is in die wêreld, dat ons ook
meer en weer die genade sal besef. En dankie Heere dat ons kan hoor van die levendmakende kracht wat in ons werk. Sonder u kan ons werkelijk niks doen nie. Waar ons dus nou uit die woord uit gaan lees, en waar ons vandag die brief aan die Korintiërs, die eerste brief aan die Korintiërs klaarmaak, wil ons die dankie sê vir die waarhede wat ons kon hoor, die bevestighede daarvan, die ewigheid van die woord, dat ons dit kan ter harte neem. Heere, dat ons daar oor kan nadink, dat ons vir mekaar kan sê, ja Maranatha, ons Heere Jesus, kom, hy is op pad. Dankie dat ons weet, dat u met ons bemoeienis, ons op die naam ken, ons geroep het, en vul ons met die Heilige Gees meer en meer, dat dit wat ons hoor, Heere, dat ons dit ter harte neem, en sal uitleef daar waar ons gaan. Praat u met ons Heere, ons u diensknegte luister, ons pleit en ons vra dit in die naam van ons Koning, ons Heere Jesus Christus, wat alreeds die dood oorwin het. Amen. Ons leesgedeelte vanmôre 1 Korintiërs 16 vers 1 tot 22. En ja, ons maak nou klaar met Korintiërs. En ons het fokusverse 1 Korintiërs 16 vers 13 tot 14 en Korintiërs 16 vers 22 tot 24 met ons tema Maranatha, kom Heere Jesus. Daai is 'n semitiese woord of wat ook in die Grieks gebruik word, omdat mense dit geken het en verstaan het, en dit is ook in die laaste vers van die Bybel, net vir agtergrond. Kom, ek lees vir ons 1 Korintiërs 16, ons begin van vers 1. Wat die kollekte vir die gelowiges in Jerusalem betref, moet julle ook maak, soos ek dit in die gemeentes van Galasië gereël het. Elke sondag moet elkeen van julle na sy vermoë thuis iets op sy sit en het opspaar, sodat die geldinsameling nie eers plaasvind as ek kom nie. Wanneer ek dan gekom het, sal ek die manne wat julle daarvoor goedkeer met briewe stuur, om julle liefdegawe na Jerusalem toe weg te bring. En as dit nie nodig is dat ek self ook gaan, kan hulle met my saamreis. Ek sal na julle toe kom nadat ek deur Macedonië gereis het, want ek gaan deur Macedonië. By julle sal ek moontlik oorbly of selfs die winter deurbring. Dan kan julle my voorthelp op die verdere reis, waarheen dit ook al mag wees. Ek wil julle nou nie net in die verbygaan besoek nie, maar ek hoop om 'n tydjie by julle deur te bring, as die Here dit toelaat. Ek sal echter tot Pinkster in Efese bly, want hier staan 'n groot en belangrike deur vir my oop, maar hier is ook baie teenstanders. Wanneer Timoteus kom, moet julle hom by julle laat thuis voel, want net soos ek, doen hy ook die werk van die Here. Niemand moet op hom neersien nie. Julle moet hom help om sy reis in vrede voort te sit, sodat hy na my toe kan kom. Ek verwag hom saam met die ander broers. Wat die broer Apollos betref, ek het hom herhaaldelik versoek om saam met die broers na julle toe te gaan, maar hy wil beslis nie nou nie. Hy sal gaan sodra die tyd vir hom geleë is. Vers 13. Wees waaksaam, stand vas in die geloof. Wees manmoedig, wees sterk. Laat alles in by julle in liefde geskied. Ek het nog 'n versoek aan julle broers. Julle weet van Stefanus en sy huisgesin, wat die eerste bekeerlinge in Achaia was, dat hulle tot die diens van die gelowiges gestel het. Stel julle onder die leiding van sulke mense en van elkeen wat saam met hulle werk en arbei. Ek verbly my oor die aankoms van Stefanus, Fortunatus en Achaicus, want hulle het vir my die gemis aan julle vergoed. Hulle het my gees verkoop en ook julle sin. Wees erkentlik teenoor sulke manne. Die gemeentes van die provinsie Asië stuur vir julle groete, van Aquila en Priscilla en ook van die gemeente wat gereeld in hulle huis by mekaar kom, baie groete in die Here. Al die broers stuur vir julle groete. Groet mekaar met die soen van christelike broederskap. Nou skryf ek met my eie hand, groete Paulus, vers 22, as iemand die Here nie lief het nie, vervloek is hy, Maranatha, kom Here Jesus, of kom Here, die genade van Here Jesus sal by julle wees. My liefde is by julle almal in Christus Jesus. Ek lees vir ons weer, voor die fokusverse, vers 13, wees waaksaam, staan vas in die geloof, wees manmoedig, wees sterk, laat alles by julle in liefde geskied. As iemand die Here nie lief het nie, vervloek
is hy Maranatha, kom Here, die genade van die Here Jesus sal by julle wees. My liefde is by julle allemaal in Christus Jesus. So spreek die Here, ons lees tot so ver, ons gaan nou sing, Psalm 66 vers 7, kom ons staan, ek gaan het nie vir ons voorlees nie. Broers, sisters en kinders, ons thema vermoere, soos ons ook kan sien, is Maranatha, semitische woord, of ook wat baie bekend was in Grieks, wat sê, kom Here Jesus, kom Here Jesus. Dan kan ons vir mekaar dalk vra, wanneer kom die Here Jesus? Ons ken nie die uur nie. Selfs Jesus het geleer in Matteus 24 vers 36, maar niemand weet wanneer daar die dag en uur kom nie. Nie die engele in die hemel nie, en ook nie die see nie. Net die Vader weet dit. Die christene van die vroege christelike kerk het hierdie woord Maranatha uitgeroep tydens die viering van die nagmaal. As een mens ook daaraan denkt, die christen in die eerste eeuwse kerk het die woorde uitgeroep, hy het waarlik opgestaan. So mens kan denk in die eerste, tweede eeuw, waar die mense mekaar groet met die woorde, hy het waarlik opgestaan, en die Here kom gauw, of kom Here Jesus. Daar was dus vir die gemeente in Korinthe, as ook die christene, in die eerste paar eeuwe, een verwachting vir die komst van die Here, net soos vir ons. Ons sien toch uit na die komst van die Here. Ons het vanmore ook weer bely dat Jesus sit aan die rechterhand van God, waar vandaan hy sal kom om te oordeel. En ons weet, ons wat aan hom behoort, ons wat sy kinders is, ons sien daarna uit. Ons weet, ons Here kom weer. Maar toch tot dan, het die Here ons sy krag, sy Heilige Gees beloof en gegee. Ons onthou mos daai gedeelte waar Jesus vir sy disciples sê, ek gaan na die Vader toe om plek vir julle voor te bereik. En dan is hulle bekommerd en benauwd, maar dan sê Jesus, ek sal my trooster, die Heilige Gees, vir julle stuur. Geliefdes, daarom kom die kerk van die Here oor al die eeuwe nog bestaan en sal dit nog vir altyd bestaan, totdat ons Here kom. Hierdie krag van die Heilige Gees moet elkeen van ons elke dag van hoor. Ja, tydens ons erediensten, ons het vanmore weer begin daarmee, of nie weer begin en weer gehoor daarvan. As ons denk, genade, barmhartigheid en vrede, van wie? O, natuurlijk die Heilige Gees, God drie enig. Ons moet daarvan hoor tydens ons dagelikse doen en late, moet ons rechtig nadink oor, Maranatha, kom Here Jesus, maar totdat ons Here weerkom, hoor ons die bekende klanke, die vertroostende sekerheid van Godse genade, wat by ons sal wees. Dominee Thys Erasmus was baie lief om daarmee ook af te sluit. Godse genade wat by ons sal wees. En so word hierdie brief en terloops amper elke brief in die Nuwe Testament afgesluit. So mens kyk na die laaste vers van die Bybel ook. Ons hoor en weet die genade van die Here sal by ons elkeen wees. En Godse liefde deur sy seun sal altyd by ons wees deur sy woord en sy gees. En hoor hoe prachtig mooi word die 2 Korintiërs brief afgesluit.
die genade van Here Jesus Christus, en die, dis nou 2 Korintiërs, die tweede boek, hoor hoe mooi word hy afgesluit, die genade van Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap met die Heilige Gees, sal by julle allemaal wees. As mens daaraan denk, dat ons het moet sê elke dag vir onszelf en mekaar, kom Here Jesus, dan weet ons maar, die genade en die kracht van Jesus is bij ons. So word ek en jy die kracht van God beloven. En daarom ons hoofpunte van morgen, volg mooi die lijn van een opdracht, een stelling en ook een belofte. En kort hoor ons wat ons moet doen, hoekom ons dit doen en hoe ons hierdie opdrachte kan doen. En ons 3 hoofpunte is wat in ons verse is. Wees waakzaam, staan vast, een opdracht. Wees manmoedig, wees sterk. En dan is hier een stelling en ook een belofte, die genade van die Here Jesus sal by julle wees. Kom ons begin, wees waakzaam, staan vast. En hierdie 2 besonderse woorde en opdrachten word ook soms in die militaire context gebruik. Denk aan een soldaat wat op sy pos moet wees, wat wacht staan by een stadse ingang. Ons kan in vandagse termen denk aan een sekuriteitswag. Nou voor u gedagtes te ver laat gaan, denk aan een parate soldaat of een parate sekuriteitswag. Een wat sy werk behoorlik doen. En daar is, en as jy bijvoorbeeld bataleer toe kom, jy gaan nie sommer net daar in nie. Daai manne is so op hulle pos, so aan die gang, elke dingetjie word nagegaan. Bestuurderslisensie, die skyfie op die skerm, die mense word gebel, dis een parate sekuriteitswag. So as een mens denk aan wees waakzaam en staan vast, is dit woorde wat Paulus gebruik, wat bekend was onder militaire soldaten. En hierdie woorde is een diepere betekenis, beskryf hierdie sekuriteitswagse gesindheid, en natuurlijk ook ons eie sy ingesteldheid. So dit gaan oor ons gesindheid en ons ingesteldheid. Hoe behoort dit te wees? Onthou, die woorde word eintlik gebruik in die context op ons as gemeentelede wat moet waakzaam wees en vast moet staan. So dis regtig, ons is ook so, ons is in die weermag van die Here. Ons moet waakzaam wees en vast staan. Maar terug by ons wakker op sy pos sekuriteitswag. Waakzaam beteken ook om wag te staan. Nog dieper en belangriker, die grondteks leer hierdie waakzaam is om op te staan uit een slaapposisie. Gereedheid. Gereed. Met ander woord, die ou sê aan die slaap nie. Het nie gegaap, gaap en slenter naby nie. Nee, hierdie ou is gereed. Wees wakker, waakzaam. Wees gereed. Want die Here kom, hy is op pad. Hiermee saam word die woord staan vast ook gebruik. Staan vast. Ook een militaire woord. Dis een bevel wat in die verlede geskree is of gesê is, wanneer die vijand aangestorm het, dan die Romeinse soldate uit een skerm, een skild gehad, wat tot borshoogte was, het hulle om so langs mekaar gepak, en as die vijand nader storm, was daai gebruik om te skree, staan vast, die Griekse woord vir dit, of die specifiek die woord, en dit kom, dit vir ons belangrik is as gemeente wat soldate in die koninkryk is, staan vast. Dit is letterlijk die teenoorgestelde van omval of en ook volharding. Nou denk bykie daar aan een gelovige wat nie vaststaan nie, wat gaan gebeur? Hy val om. Nou juist hier ook. Hierdie vaststaan, die teenoorgestelde van omval, beteken ook volharding. As die vijande nou teen haai skulde vastgehardloop het, dan moet die mense staan, jy moet staan, jy posisie hou. Van die aanslagte gaan kom, net so met ons ook. As ons sê, wees waakzaam, wees gereed, want die kom hulle, die kom hulle. Hulle wil die kerk vernietig, die vijand van die Here, vijande. Ons moet staan vast, vol hart, kan nie net een oukie afstamp nie, jy moet bly staan, en die achter jou moet vir jou ondersteun. En hierdie sekuriteitswag, hierdie soldate van Christus, is dis 'n wakker persoon, hy staan gereed, hy staan nie slap rond en lyk of hy wil omval nie.
Nie in teendeel, hy is gereed en hy vol hart ook. So moet die gemeente wees in alles wat ons doen. Onthou, hoeveel dinge het Paulus vir die gemeente van Korinthe vertel? Hy het hulle vertel van die liefde. Hy het hulle vertel van hoe man en vrouwe moet wees. Hoe hulle die gawes wat deur die krag van Godse gees gegee word, dat daar eenheid in moet wees. Ja, hierdie is 'n opdrag. Hoe gaan ons hierdie wees waaksaam, hierdie staan vas? Dit gaan ons dat ons dit moet uitvoer. Nie slap nie, maar vas, stewig. Ons gemeentelede moet in behoort gereed wees, so asof hulle nou net vars wakker geword het. Ons volhard ook met ons kerklike take, soos byvoorbeeld die kollekte wat opgeneem word, soos geleer word in ons leesgedeelte. Dis 'n skriftuurlike gebruik. En het julle al opgelet, geliefde gemeente, hoe doelgerig ons diakens kollekte opneem tydens en na die erediens? Vooraf is daar al reeds 'n strategie uitgewerk. Hoe gaan ons doen? Wie werk waar? Hoe gaan ons mekaar ondersteun? Elkeen op sy pos, gereed en volhardend. Net so ons ouderlinge. Hulle is toch die wagters van die kerk. Ons het by mekaar gekom en daar is toerusting gegee, sodat hulle met gereedheid en volharding elke gemeentelid kon besoek of kan besoek. Doelgerig, wakker en met die houding van ek wil hierdie taak uitvoer, opgewonde om die Here se werk te doen. En so behoort elkeen van ons ook te wees in ons daaglikse geloofslewe, juis om op te staan, gereed en volhardend. Kry ons allemaal die krag om dit te doen, ja geliefdes. In ons eie krag, nee. Ons moet onthou, dis in die krag van God. Dis hoekom dit so afgesluit word, die genade van die Here sal by julle wees. Ons moet dit onthou, nooit in eie krag nie. Die oomblik as 'n mens wil self, dan wil 'n mens menslike dinge doen. Die genade van die Here is met ons vir die volgende opdragte wat kom in die Here. En dit bring ons by ons volgende twee. Wees manmoedig, wees sterk. Dit is sommer so, kom boys, ons moet nou hande vat, ons moet nou saam staan. En hierdie volgende twee woorde beskryf hulle self. Tree manlik op. Nou in vandagse konteks kan dit baie maklik verkeerd verstaan word. God gedrewe manne is wat bedoel word. Manne van God of gemeentelede van God. Dis nie soseer manne nie. Letterlik in die Griekse leksiek of die Griekse woordeboek wat ek geraadpleeg het, is 'n man tree van 'n man van God, 'n persoon van God, 'n man of vrou van God tree met wysheid en dapperheid op. Die teenoorgestelde daarvan is byvoorbeeld 'n babetjie of 'n klein seun of dogtertjie wat 'n vloermoer gooi. So kom ons gaan terug. Kom ons nou dink nou wat sê die Here vir ons. God gedrewe manne en vroue, letterlik tree soos 'n persoon op wat die Here ken. As jy nie so optree nie, moet jy aangespreek word. As jy op die grond neergaan, dit is wat ons doen, selfs volwassenes. Ons tree nie altyd soos kinders van die Here op nie. Ons gooi tantrums. En as ons hieraan dink, word elkeen van ons aangespreek. Tree die kerk, die diakens, ouderlinge, geliefde, ek en jy, hoe tree ons op by die huis, by die werk en by die skool? Tree ons op as mense van wysheid, as gedrewe mense wat waaksaam kan wees, vas kan staan, manmoedig kan wees. Ons kan dit doen in die krag van Christus, nie in ons eie krag nie. Dit is ware Christelike moedigheid, of soos wat ons het lees, manmoedigheid, om vas te byt as dinge rof gaan. Dink aan ons sekuriteitswag wat skelm sien kom, hardloop hy weg, nie hy staan sy man, hy roep vir hulp, ouens kom help. Manmoedig al is hy bang, want waar sal so wag of lidmaat krag kry? Ons moet bly staan, want ons moet krag kry, ons kry krag by die Here. By die Here. Hy kry sy krag van die Here, want het word vir ons beloof. Dis hoe die Bybel afgesluit word. Ons weet, Dominee Thys is bevestig,
en die beproevingen waar deur hy en Lindy en Herman gaan, het gaan goed. Hulle het, is al ingetrek daar, en ja, misschien op een lichter noot, die dingen is uitgepak door Thuise familie, en Thuise het oorgedoen en het reggepak. Ons weet, dominee Thuise is bevestig. Hy doen dinge sy manier. Hy moet vaststaan by die nuwe gemeente. Daar is 'n klomp dinge nie reg nie. Manmoedig. Hy moet manmoedig wees in die uitdagings en die regstel met goddelike wysheid en krag. Ons het vrydag koffie gedrink en hy het my so lang lys dinge gegee wat net nie reg is nie. En dit is wat 'n mens doen. Kinders van die Here, ons bou, ons doen in mekaar saam. Die kerk van die Here is dit. En geliefdes, net so ek as herder en leraar. Nie in eie krag nie. Nie in eie krag nie. Daarom is daar 'n kerkraad. Daarom hou ons mekaar se hande op. Maar in goddelike wysheid. Dat ons opbou. Want dis wat die Here wil hê. Moedig al storm die werk op ons kerkraad af. Al is die uitdagings groot. Hoor net die belangrikheid van ons laaste vier opdragte. Wees sterk. Wees sterk. Ons ken ook die besonderse wyse waarop God met Joshua gepraat het, voordat hy letterlik miljoene mense in die beloofde land moes inlei. Ons ken dit, Joshua, Moses is net oorlede, en nou sê God vir Joshua, goed, jy moet nou die volk lei, jy is nou die leier, jy moet hierdie miljoene mense invat. En dis waar ons Joshua mannegroep begin het, waar ons gesê het, ek in my huis, ons sal die Here dien. Maar God wat vir Joshua sê in daai oomblik in Joshua 1 vers 6 en 7, driemaal in daardie teks, wees sterk, wees baie sterk, hou op die regte pad. Hoe op aarde is 'n mens sterk vir mekaar? Die eintlike woord vir hierdie wees sterk in die grondteks is om te bemoedig. Het is wonderlik alleen, natuurlijk. Maar is om te bemoedig. Ja, en wees het die kern van hierdie vier opdragte, waakzaam, vaststaan, manmoedig en sterk wees, word amper omvou deur die laaste woord. Wees sterk, is 'n dieper betekenis. Bemoedig, bid vir mekaar, luister na mekaar. Wees vooral sterk en bemoedig in die moeilikste van omstandighede. Al voel ek en jy nie so daarna nie. Nie net ander nie, maar juist onszelf ook. En hoe sal ek en jy geliefdes hierdie vier reuse take kan uitvoer op ons eie met 'n leerbende van probleme wat op ons afstorm, met angs en baie keer verdriet, baie keer met 'n moedeloosheid, baie keer met sondes wat soos dorings in ons lewe uitstaan. Hoe sal ek en jy sterk kan wees, bemoediging kry vir elke dag? Ons ken die antwoord goed, deur die woord van God. Nog nader, deur die woord van God, die woord wat vlees geword het en onder ons kom woon het. En daarom is hierdie woorde waarmee hierdie brief en feitelik elke nuwe testamentiese brief afgesluit word. Die genade van die Here Jesus sal by julle wees. Dis nie net 'n stelling, dis 'n opdracht, dis soos dit gaan gebeur. Want God het gesê, ek sal julle toerus, ek gaan my Heilige Gees vir julle gee. Hoe gebeur dit vandag vir my en jou? Ons kan sê, Maranatha, kom Here Jesus. Ons weet Jesus kom weer. Dis 'n absolute sekerheid vir elke kind van God. Hoe gemaak tot dan? Ons weet mos hy kom. Ons het berusting daarin, ons kry vrede daarin. Maar wat maak ons tot dan? Hoe maak ek en jy deur elke dag se krisisse, se uitdagings, se beproewings, se teleurstellings? Alleen deur die krag van God. En ons ken 2 Korintiërs 4, daai vers 7, die lig van Jesus Christus wat in ons hart skyn. Dit is ons skat en hierdie skat weet ons moet beskerm word, maar ons mense is maar kleipotte wat maklik breek. Maar die krag wat alles oortref kom van God. Jesus het sy disippels geleer en vir ons, ek sal julle nooit alleen los nie. Ek sal my trooster vir julle stuur.
En net voor hij opgevaar het, het hy aan hulle gesê, gaan terug Jerusalem toe, Handelinge 1:8. Julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Geliefdes, elke keer, wanneer ons uit die woord van God lees, moet ons weet, ons ontvang krag. Dis die woorde van God. Elke keer als ons die siening hoor, wanneer ons begin met ons eredienst, wanneer ons ook weer afsluit, dis die kracht van God, dis sy beloftes, dis ewig, dis vas, dis die waarheid. Ons derde punt vandaag is die genade van die Here Jesus, wat bij ons sal wees. So word elke brief, en jy kan daar deur blaai, as jy weer begin met jy Bybelstudie, en jy wonder, wat moet ek volgende lees? Gaan kyk bietjie die inleiding, die begin en einde van elke brief. Het gaan nie 'n paar minute besig gaan. Maar jy gaan weet dat Paulus praat met een gemeente. En so groet ons mekaar hier, wanneer ons bij mekaar kom. Genade, barmhartigheid, so word ons ook gegroet, wanneer ons in vrede uitgaan. So word ons eredienste begin en afgesluit. Waar sal ek en jy elke dag deur elke uitdaging krag kry? Ons weet, ons hulp kom van die Here. En so word ons eredienste baie kere begin. Die Here los ons nie net oor aan onsself tot hy weer kom nie. Geliefdes, nee. Hy gee sy wonderbaarlike krag aan sy ewige kerk, ja, hierdie gemeente, elke lid in hierdie gemeente. Daarom die belangrikheid dat ons moet weet, dat Jesus ons elkeen op die naam geroep het, dat hy ons ken, dat hy bemoeienis met ons het. Daarom is mama en papa se werk om in die een voorbeeld te wees, om in die woord van die Here hulle kinders groot te maak, in voorbeeld, in leer en in lewe, in voorbeeld ook. Zodat ons in die moeilijkste van omstandigheden kan vaststaan, gereed wees, mekaar bemoedig om in die kracht van God in die allermoeilijkste tye in vreugde en in oorwinning kan leef, elke dag. Dan kan ons elke dag ook die woorde in ons harte uitsing, Maranatha, kom Here Jesus. Nie net in die toekomst nie, maar juist in absoluut elke dag kan ons het werkelijk hoor. Die genade van die Here sal by ons wees, wat eintlik beteken, die onverdiende goedheid van Jesus is by ons. Dit moet so groot troos wees, dat as jy deur 'n krisis gaan, moet jy weer onthou, die genade van die Here is by my. Die liefde van Jesus is daar, deur sy woord, deur sy medegelowiges, deur sy krag. Wanneer ons dus ook bely van Jesus, wat sit langs die regterhand van God, van waar hy sal kom om te oordeel, dis iets waarna 'n kind van die Here uitsien. Sien ons uit vir hierdie blye gebeurtenis wat kom? Juis en absoluut kan ons elke dag uitroep as kinders van die Here, Maranatha, kom Here Jesus. Want so leer die afsluiting van 2 Korintiërs, die brief 2 Korintiërs, die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God met die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons allemaal wees. Wanneer kom die Here, het ons aan die begin gevra. Ons weet nie, maar tot dan kom ons weet en onthou dit, geliefdes, die genade van die Heilige Gees sal by ons elkeen wees. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, almagtige God, Here, baie dankie dat ons uit die woord uit kon lering ontvang. Ja, vir baie weke kon ons stilstaan by 'n besonderse klomp mense, 'n besonderse klomp gemeentelede, medegelowiges in Korintiërs, wat eeuwe gelede 'n brief ontvang het. Maar die werklikheid vandag is dat die waarheid daarvan 'n ewigheid is. Ons loof U, Here, daarvoor. Dankie dat ons weet U is by ons en met ons. Dankie dat ons weet dat U liefdevolle krag, U trou en U genadevolle troos oor ons is. Herinner ons dat ons in menslike swakheid dit nie net sal weet nie, maar Here, dat ons ook, soos wat U vir ons leer, manmoedig sal wees. Nie soos kinders nie, wat op die grond neerval en skop en skree as hulle nie hulle sin kry nie. Help ons op, Here, met U ferm hand, U hand van liefde, wat ons vastdruk,
en ons vertroos, dat ons waarlijk mannen en vrouwen van God kan wees, met goddelijke wijsheid en inzicht. Help ons, Heere, dat ons gereed sal wees, sterk sal staan, dat ons sal volhard in die taak wat U vir ons gee, elke dag. Sonder U kan ons werkelijk niks doen nie. En daarom het ons U krag nodig. Bid en vraag ons dit in elke eredienst. Begin en einde. Help ons dat ons het oor en weer ook vir mekaar sal sê by die huise, daar waar ons leef, daar waar ons werk. Dat ons hier by hierdie kerk ook die kracht en ondersteuning sal kry. Dankie dat ons weet dat ons vir mekaar kan bid, mekaar kan ondersteun. Dat ons kommissies ijverig hulle werk doen, bereidwillig en ijverig. Dankie Heere vir die middele wat U ook gee, zodat ons ook na dit kan kyk wat U vir ons gegee het. Dankie dat ons as rentmeesters kan optree, daar waar ons werk en leef, dat ons as rentmeesters kan wees, hier oor ons eie kerk en ook ons gemeentelede. Wees U met ons hier die maand, met baie besoeke wat gedoen gaan word. Ons vraag dat U ons ouderlinge met U gees sal vul, met kracht, om die waarheid van die evangelie aan hulle oor te dra. Daar waar hulle gaan, want ons weet en U leer ons hoe wonderlik klink die voetstappen van hulle wat die boodskap van verlossing bring. En laat hulle hartelijk ontvang word, Here, daar waar hulle gaan. Ons bid ook vir vrymoedigheid van ons, gemeentelede, om ook ons broeders en sisters te kontak. As daar dalk beproevinge op hulle pad kom, dat hulle die sake nie alleen sal dra nie, dat ons mekaar sy laste sal dra. Ons dank aan hulle wat tans deur siekte gaan, beproeving, Here, U ken elkeen op hulle naam. U weet vir wie ons bid, op ons bid vir mekaar lys, en ons vraag dat U met hulle sal wees, dat ons weer sal kyk, dat ons weer sal dink, ons het U nodig. Bid aan hulle wat worstelend is vir hulle wat siek is, wat langs 'n siekbed staan. Ons is dankbaar vir die beterskap wat U gestuur het, vir soveel mense, en bemoedig hulle wat geliefdes afgestaan het aan die dood. Dankie dat ons weet, ons is nooit alleen nie, dat die hand van genade en trouwe sorg en liefde uitgestrek is na ons. Help ons dat ons sal uitleef, ons dink nie net aan hierdie kerk nie, maar alle kerke, christelike kerke wereldwijd, dat ons met ijver, manmoedigheid, sterk sal staan en sal weet, U is by ons, met U woord en die gees, altyd. Ons bid en ons pleit dit alles in die naam van ons koning, ons Here Jesus Christus, wat met die kracht van Godse gees uit die dood het opgestaan. In sy naam, amen. Lied, ons gaan nou sing, geliefdes, lied 203, verse 1 en 2, ek gaan dit nie vir ons voorlees nie, kom ons staan, dan sing ons. Geliefde broers, sisters, ons gee nou geleentheid vir die opneem van die liefdegawes. Geliefdes, kom ons sing lied 203 verse 3, 4 en 5 en ek lees vir ons graag vers 3. Soos 'n vader sorg vir kinders, sorg die Heer vir wie hom vrees. Hy vergewe hulle oortredings
en bereie vreugdefeest. Loof om, prijs om, loof en prijs om. Laat ons om gehoorzaam wees. Kom ons staan, ons sing hartelijk saam lied 203 verse 3, 4 en 5. Hy wat het alles getuig sê, ja, ek kom gauw. Amen, kom Heere Jesus, die genade van Heere Jesus Christus, met die krachtige werking van die Heilige Gees, sal met ons elkeen wees. Amen. Baie dankie allemaal, mag jy elkeen 'n geseënde week hê, sterkte vir ons kinders met die eksamens en onthou daar's 'n aand erediens ook. Goed gaan, totsiens.